Vriende, baie, baie hartlik welkom by hierdie reeks met 'n baie unieke onderwerp. Eintlik 'n onderwerp wat nie dikwels oor gepraat word nie. En miskien nog minder oor gepreek word. Maar 'n onderwerp wat sentraal is in die Christelike geloof. 'n Onderwerp wat jou lewe gaan verander. Aan die einde van hierdie studies gaan jy nie dieselfde mens wees as wat jy nou is, wat hier sit of wat na hierdie DVD kyk nie. Om die waarheid te sê, hier is die hart van die Christense geloof. Hier is die hart van alles wat jy en ek nog altyd geglo het. Maar soos wat ons nou aanbeweeg, sal u moet erken dat dit nie is wat ons nog altyd gedink het, of geweet het, of selfs geglo het nie. Iewers het iets van hierdie boodskap verlore gegaan. En ons gaan vir die duur van hierdie reeks gaan ons die ou vertaling van die Bybel gebruik. En ek wil hê u moet my kontroleer. Ek wil hê u moet in die aande huis toe gaan en u moet gaan kyk, is dit wat hier gesê word? Is dit in jou Bybel? Staan dit in jou Bybel? Want meer as een keer gaan jy waarskynlik sê, maar dit staan nou nie in my Bybel nie. So gaan maak seker dat elke woord wat hier gesê word, in u Bybel staan. Die hartseer is dat die oorgrote meerderheid van Christene vandag nie eers bewus is daarvan. Dat talle van hulle, soos ek, eers op 'n baie laat stadium in hulle geloofslewe, die lig op hierdie onderwerp gekry het. En ek kan nie glo dat ek soveel jare in my lewe in die skaduw van die godsdienst geleef het en nie in die volle lig nie. Al wat ek eintlik kan aflei is dat die Satan dit reg gekry het om ook vir my hierdie lig te weerhou. Ten spyte van die feit dat ek 7 jaar lang gestudeer het, ten spyte van die feit dat ek vir jare op 'n kansel gestaan het en die evangelie boodskap verkondig het. So wat is hier die evangelie boodskap? Sê my, wat is die kern van jou en my geloofslewe? Wat is dit wat die Christen glo as jy dit nou net in een sin moet verwoord? Kom ons gaan soek dit in die Bybel. Maar voor ons dit doen, kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, ons wil nou u woord oopmaak en ons wil begin om 'n studie te maak van 'n baie besondere, unieke onderwerp wat in u woord is, wat oop lê vir u kinders om dit te sien en raak te sien en te vat en dit te verwerk en die seën te ontvang wat u vir ons daardeur wil gee. Ons bid vir u seën, ons bid vir die Heilige Gees om ons nou te help, terwyl ons deur u woord beweeg. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. So ek vra weer, wat as jy nou in een sin jou geloof moet opsom, wat is dit wat ek en jy as Christene glo? Nou hier is dit hoe ek dit nog altyd verstaan het. In Johannes 1 vers 7. En die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. Maar weet jy, dis nie al wat hierdie teks sê nie. Dis die tweede gedeelte van daardie teks. Kom ons lees die hele vers. Wat staan in die hele vers? Maar as ons in die lig wandel, soos wat hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. Nou luister saam met hierdie teks na Johannes 3 vers 36. Hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe. Nou heel dikwels lees ons net tot daar.
Hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe, maar dis nie al wat daar staan nie. Lees die hele teks. Hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe, maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie. Maar die toorn van God bly op hom. Hier is met ander woorde 'n voorwaarde aan ons verlossing. Met betrekking tot die feit dat die bloed van Jesus Christus ons reinig van alle sonde. Die voorwaarde, as ons in die lig wandel, as ons gehoorsaam is, om bloot net in die Seun te glo, om bloot net te sê, ek glo dat Jesus vir my aan die kruis gesterf het, dat hy vir my en vir die wêreldse sondes gesterf het, my broer en my suster gaan my nie in die hemel bring nie. Hier is iets meer wat ek sal moet weet en selfs doen en glo. Daardie meerdere lig moet in my lewe inskyn. Daardie iets wat ek vir 60 jaar nie geweet het nie. Want ek het altyd geglo, al wat ek nodig is, het om te glo, Jesus het vir my gesterf. En dis genoeg. Nou daardie meerdere lig ontvang jy wanneer jy 'n bietjie dieper in die woord van God begin indelf. Wanneer jy ook na die profesieë gaan kyk. Wanneer jy tyd met die woord van God spandeer, sodat die Heilige Gees daai woord vir jou kan oopbreek. Nou kom saam met my op hierdie verbasende, verrykende ontdekkingsreis. Moenie die seën mis wat die Here deur hierdie inligting vir jou weggebere het. Beweeg saam met ons tot die einde toe. Moenie hier in die helfte van die reeks dit een kant toe stoot nie. Daar wag 'n wonderlike geskenk vir jou aan die einde. Wat God vir jou weggebere het. Maar hy kan dit nie vir jou gee as jy nie jou hand uitsteek en jou hart daarvoor oopmaak nie. Ons reeks se naam is van Eden tot Eden. En mettertyd sal u agterkom hoekom hierdie ons titel is. En dit sal vir u begin sin maak. Ons eerste lesing, 'n lam geslag. 'n lam geslag. So kom ons begin by die begin. Genesis 2 vers 8. Ook het die Here God 'n tuin geplant in Eden, in die ooste. En daar aan die mens wat hy geformeer het, 'n plek gegee. Die Here het met ander woorde vir God, het vir Adam en Eva geskape om saam met hom in hierdie tuin te wandel. Vir ewig in die paradys wat hy vir hulle geskape het. En alles wat hy geskape het was goed. 7 keer hoor jy daar die woorde in die skepingsverhaal, na elke dag, na elke skepingsdag. Toe sien God dat dit goed was. En dan die laaste keer, lees jy dit in Genesis 1 vers 31, toe sien God alles wat hy gemaak het, en dit was baie goed. En dit was aand en dit was môre, die 6de dag. Hy het met ander woorde, 'n perfekte aarde en woonplek vir Adam en Eva gegee. En die bedoeling was dat hulle vir ewig daar sou woon. En God wou saam met hulle daar woon. En omdat hy hulle so lief gehad het, het hy vir hulle 'n vrye keuse gegee. 'n Vrye keuse. Wat beteken dit? Dit beteken hulle kon kies of hulle hom wou gehoorsaam en of hulle saam met hom wou wandel. En weet jy, my broer en suster, dit het nog nooit verander nie. Tot vandag toe geld dit nog so. Ek en jy kan kies of ons God wil dien, wil lief hê, wil gehoorsaam en of ons hom nie wil dien nie en nie wil gehoorsaam. Dis jou vrye keuse. God dwing niemand nie, want hy wil nie uit vrees gedien word. Maar die Satan het dit ook geweet. Hy het geweet dat die mens met 'n vrye keuse geskape is. En hy het hierdie gaping gesien. En toe God vir die mens sê dat hulle van al die bome in die tuin mag eet,
maar dat daar een boom is in die middel van die tuin waarvan hulle nie mag eet nie, anders gaan hulle sterwe, het die Satan sy gaping gesien, en hy het eenvoudig na Eva toe gekom, en hy het haar oorweldig met sy slinkse woorde. Luister wat sy vir haar. Maar die slang was listiger as al die diere van die veld, wat die Heere God gemaakt het. En hy sê vir die vrou, is dit so? Is dit so dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome in die tuin? Nou die Hebreeuwse woord wat hier gebruik word vir al die bome, wat daar so vertaal word, kan ook beteken enige boom. En dit wil voorkom asof Eva dit so verstaan het, met die slinkse woorde van hom. En daarom antwoord sy, die vrou antwoord die slang, van die vrugte van die bome in die tuin mag ons eet, maar van die vrugte van die boom in die middel van die tuin mag ons nie eet nie. Het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. Nou sy voeg hier iets by wat God nooit gesê het nie, het die achtergekom. Julle mag nie daaraan raak nie. Dis nie wat God gesê het nie. Hy het net gesê, julle mag nie daarvan eet nie. En wat sê die slang vir haar? Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe. Julle sal nie sterwe. Maar God weet dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan. Sodat julle soos God sal wees deur goed en kwaad te ken. So wat sê hy eintlik hier vir haar? Hy sê eintlik, God is onredelik. God hou iets van julle af terug. God het iets goeds, wat hy net vir homself wil hou. En Eva sien nie die slang in die boom, die Satan wat homself verpersoonlik het en nie die slang, en sy sien hoe raak hy aan daar die vrug. En daar gebeur niks. Hy sterf nie. En Eva se sintuie word oorweldig. Sy sien dat die vrug goed is, dat dit begeerlik is, dis 'n lus vir die oë, dit lyk goed, dit ruik goed, dit klink goed, dit beloof om goed te proe. Sy sien die slang sterf nie, en sy hoor sy stem, julle sal gewis nie sterwe nie. En die mens luister na die stem van Satan. Sê nee vir God, sê ja vir die Satan, en 'n katastrofe tref hierdie aarde. Dood kom op hierdie volmaakte planeet in. En daar is niks wat daarin gedoen kan word. Die mens is verlore, hy gaan die ewige dood tegemoet, hy gaan nie meer die ewige lewe beerwe nie, en Eva is die eerste moeder wat moet kniel by die lijk van haar seun. Wat nou? Die mens, die kroon van Godse skepping is gedoem, hy is verlore. Nie eers die engele kan help nie, want hulle is geskape wesens. En die mens kan jou die atmosfeer in die hemelsale voorstel, toe die engel van die aarde af opkom in die hemelsale en kom sê, dat daar op daar die aarde, daar op daar die perfekte omstandighede wat God vir die mens geskaap het, daar het die mens so pas nee gesê vir God, ja gesê vir die Satan. Kan u die atmosfeer in die hemelsale op daai oomblik voorstel? Nou die Bybel sê nie vir ons wat daar gebeur het nie. Maar weet jy wat, ek is van een ding seker, en dit is dat die engele het ophou sing. Want die mens, die kroon van Godse skepping, is gedoem. Vir ewig gedoem. Hy gaan die ewige dood tegemoet. Wat nou? En jy kan eintlik daai stilte in die hemelsale jou voorstel. Daai ongemaklike stilte.
toe staan die Seun van God op. En hy sê, ek sal gaan. Ek sal gaan. Ek sal myself ontledig. Ek sal die gedaante van 'n mens aanneem. Ek sal my goddelikheid oorgee en agterlaat in die hemel. En ek sal die tweede Adam gaan word. En ek sal daar, op daardie aarde, in die plek van die eerste Adam, doen wat die eerste Adam nie gedoen het. Ek sal gehoorsaam gaan wees. En ek sal my lewe en my bloed vir die mens gaan gee. En daar iewers in die geskiedenis, my broer, op daardie punt, my broer en suster, daar begin jou en my heilsgeskiedenis, ons verlossing. Daar begin die verlossingsplan van God, wat hy in elk geval in sy hand gehad het. En daar begin hy dit in werking stel. En daarom kan ek en jy vandag hier wees en ons kan hoop hê op die ewige lewe, dat ons dit mag beërwe. God besluit dat hy self, iewers, in die geskiedenis, as die Messias gaan kom, as die lam van God wat geslag sal word, in jou en my plek. Maar nou intussen, totdat die Messias kom, moes daar 'n verlossingsplan wees. Vir hulle wat vir God ja wil sê, en nee wil sê vir die Satan. En weet jy, die eerste offer, word toe daar in die tuin van Eden gebring. Adam en Eva het toe nie fisies gesterwe nie. Maar God het die lewe van 'n onskuldige dier geneem en het vir Adam en Eva geklee met die vel van daardie dier. Genesis 3 vers 21. Vir die eerste keer sien hulle hoe lyk die dood. En die Here het vir die mens en sy vrou rokke van vel gemaak en hulle dit aangetrek. Nie net om hulle naaktheid te bedek nie, maar ook as 'n teken dat hulle geklee word in die lewe van 'n onskuldige wat in hulle plek sterf. Met ander woorde, nie net hulle fisiese naaktheid nie, maar ook hulle geestelike naaktheid word bedek met hierdie kleed van geregtigheid van die bloed van Christus, versimboliseer deur die vel van hierdie onskuldige dier. En toe die mens die tuin van Eden ontsê word, het God twee gerubs, nie ander engele nie, twee gerubs, by die hek van die tuin gesit. Maar die twee gerubs, of twee gerubs staan ook by die troon van God in die hemel. Hy sit twee gerubs by die hek van die tuin, om die ingang te bewaak. Eintlik om vir Adam en Eva te sê, maar ek gaan julle nie verlaat nie. Ek is nog hier by julle. Maar nie meer binne in die tuin nie, nou buitekant. En daar buitekant waar hierdie twee gerubs by die hek gestaan het, daar moes Adam en Eva en sy nageslag 'n altaar bou en daar het Kain en Abel kom offer. Hulle is verwag om 'n lammetjie te slag en die bloed te laat vloei as 'n offer, as vergifnis vir hulle sonde. So, sê my nou, my liewe broer en suster, hoe dink jy is Israel van ouds gered? Met ander woorde, wat was die metode waardeur die kinders van Israel gered is? Wat moes hulle doen om gered te word? Nou ons weet wat
ons nodig het om gered te word. Ons moet ons sondes raak sien. Ons moet dit erken. Ons moet berou daaroor betoon. Ons moet daardie sondes in die geloof vir Jesus gee, wat sy bloed vir jou en vir my aan die kruis op Golgotha gestort het. En so ontvang ek en jy dan vergifnis van sonde. In teologiese taal praat ons van regverdigmaking deur die geloof. Ons word regverdig verklaar op grond van ons geloof dat Jesus Christus in my plek kom sterwe het. Die Lam van God vir my geslag. Nou terug na Israel toe. Hoe is hulle gered? Nou ons weet die Here het vir hulle die 10 gebooie gegee. Hy het vir hulle beveel om daardie gebooie te hou. Daar was ook 'n klomp ander wette, seremoniële wette wat Moses in 'n boek geskryf het, wat hulle ook moes hou. En soms wil 'n mens die afleiding maak dat hulle op 'n ander wyse gered is. Met ander woorde, deur die onderhouding van die wet is hulle gered. Hulle moes gehoorsaam gebly het aan die 10 gebooie, anders kon hulle nie gered word nie. Maar weet jy, dis nie Bybels korrek nie. Die antwoord op die vraag, hoe is Israel van ouds gered, is eenvoudig die volgende. Presies soos wat jy en ek vandag gered word. Deur die bloed van die lam. Deur regverdigmaking deur die geloof. Hulle is gered deur die lam wat sou kom. Ek en jy word gered deur die lam wat gekom het. Dit was ook God se verlossingsplan vir Israel van ouds. In Jesus Christus het God neergedaal na ons toe en God met ons geword. Ons word gered deur die lam wat gekom het, hulle is gered deur die lam wat sou kom. En selfs daar in die paradys het God dit al beloof. Genesis 3 vers 15. Ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die haksteen byt. So Adam en Eva en sy nageslag het daar by die altaar het hulle versoening gekry. Verlossing van hulle sonde. En later in die geskiedenis sien ons dat God sy kinders uitlei uit die slawerny van Egipte. En dan bring hy vir hulle daar by die berg van Sinai. En daar by die berg van Sinai gee vir hulle 2 dinge. Wat gee hy vir hulle? Hy gee vir hulle sy wet en hy gee vir hulle die heiligdom. Die tabernakel in die woestyn. Hy begin deur vir Moses te sê in Eksodus 25 vers 8: Ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak dat ek in hulle midde kan woon. So hierdie heiligdom, hierdie tabernakel kom direk van die Here self af. Hy het die opdrag vir die bou daarvan gegee. Hy het selfs die presiese afmetings van die tent van samekoms, wat ook so genoem is, die tabernakel, die heiligdom, vir Moses gegee. En die doel van hierdie heiligdom was dat God in hulle midde wou kom woon. Dis waar God nog altyd wou wees, by sy kinders, in hulle midde. Nou die werklike betekenis van hierdie teks in die oorspronklike sê eintlik dat ek in hulle kan kom woon. Betugam. Betugam is die woord. As ek hom reg uitspreek. In die Hebreeus. God het 'n begeerte om in sy volgelinge te kom woon. God wil by ons wees. Hy het ons lief. My broer, my suster, weet jy dat God jou oneindig lief het? As jy dit nog nie in jou eie lewe ontdek het nie, mag jy dit in hierdie reeks
ontdek. Wat ek eintlik dus vir jou wil sê is dat hier lê iets baie diepers in die heiligdom as net 'n gebou of net 'n tabernakel of 'n tent van samekoms wat later 'n tempel geword het. Daar's iets diepers wat ek hoop en bid ons saam sal ontdek voordat ons met hierdie paar lesings klaar is. Want ek wil in hierdie reeks met u gesels oor die heiligdom. En ek wil weer vir u sê, bly by ons, moenie weggaan nie. Hier wag 'n wonderlike seën op u as kind van God wat u nie verwag nie en wat u nie van geweet het nie. Die bloed van die lam was nog altyd die enigste voorwaarde vir iemand se redding. Weet jy, dit was ook die aand in Egipteland met die Paasfees. Toe dit ingestel is, was dit ook vir hulle die voorwaarde. Wat moes hulle doen? Hulle moes 'n lammetjie slag. Wat moes hulle met die bloed doen? Hulle moes dit aan die deurkusyne van hulle huise smeer en dan sou die doodsengel by hulle huis verbygaan. Kom ons lees dit. Eksodus 12 vers 13. Maar die bloed sal vir julle 'n teken wees aan die huise waarin julle is. En as ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan. En daar sal geen verderflike plaag onder julle wees nie, wanneer ek Egipteland tref nie. En dan hoor ons God in Eksodus 25, nadat hy hulle nou uit Egipteland uitgelei het, en hulle nou hier in die woestyn is, sê hy vir hulle, bou vir my 'n heiligdom. Ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak, dat ek in hulle midde kan woon. Hierdie tabernakel is die blou druk wat God vir Moses daar op die berg gegee het. Gegee het om aan sy volk te wys wat hy, wat God is, met hulle sondes gaan maak. Hy gaan deur die heiligdomstelsel vir hulle die volle verlossingsplan bekend maak. Hoe hy hulle van hulle sondes gaan verlos, hoe hulle vergifnis gaan ontvang, hoe hy met hulle gaan versoen, en wat hy uiteindelik met daardie sondes gaan maak. Nou, liewe vriende, soos wat ek vanoggend hier voor u staan, moet ek erken, dat die woord heiligdom, vir 60 jaar in my lewe, vir my niks beteken het. Dit het niks in my gesê nie, ja, ek was 'n Christen. Ek het my Bybel gelees. Ja, ek het teologie gaan studeer. Ja, ek was baie jare op 'n kansel. Maar die heiligdom was nie deel van my geloofsraamwerk nie. Ons het dit nooit bestudeer nie. En ek het nooit geweet dat dit die eintlike hart is van die Bybelboodskap nie. Ek het nie geweet dat dit eintlik die hart is van elke Christen se geloof nie. Dat dit die hart is van die verlossingsboodskap. As iemand hierdie onderwerp met my wou bespreek het, sou ek waarskynlik gedink het ons gaan ons tyd mors. Ons kan onsself met belangriker dinge besig hou. Dis asof die Satan dit reg gekry het om sy hand so voor my oog te hou, sodat ek hierdie fenominale waarheid, hierdie onuitputtelike waarheid in die woord van God nie sal raak sien nie. Vandag dank ek die Here dat daardie lig ook tot by my gekom het. Want my broer en suster, hier is die boodskap, hier is die evangelie, hier is die hart van jou geloof. Kom ons vra, wat sê die Bybel en net die Bybel hieroor? En gaan terug, moenie elke woord sommer net glo nie, gaan terug, gaan kontroleer dit in jou eie Bybel. Maak seker dit staan in jou Bybel. En soos ons gesê het, ons gaan met terwille van die eenvormigheid die ou vertaling gebruik. Nou, wat maak die heiligdom nou so iets besonders? Want God het self die afmetings van die heiligdom gegee, hy het opdrag vir die meublement gegee, vir dit wat buite moes wees, vir dit wat binne moes wees in die heiligdom. Elke meubelstuk het hy beskrywe
hoe dit moet wees. En daar is 'n paar afbeeldinge afgemaak van hierdie heiligdom met sy tente wat rondom gestaan het. Nou, as 'n mens mooi daarna kyk, dan sal jy sien, hier is een ingang by die heiligdom. Daar was net een plek waar jy kon inkom. Daar was nie ander plek nie, en jy moes weer by daardie uitgang, moes jy uitgaan. In die nag was daar 'n vuurkolom, sê die Bybel, wat bokant die allerheiligste gedeelte van hierdie tent van samekoms, of hierdie heiligdom, gehang het. 'N vuurkolom, en in die dag was daar 'n wolkkolom, wat daar gehang het. En dit was ook vir die Israeliete die teken, wanneer daar die wolkkolom opgestyg het en begin beweeg het, dan het hulle tent opgeslaan. Dan weet hulle dat hulle moet nou trek. En so het daar die wolkkolom hulle dan bedek, totdat die wolkkolom weer gaan staan het, en daar het hulle tent opgeslaan, en daar het die wolkkolom weer teruggesak tot by daar die plek, wat die allerheiligste van hierdie heiligdom was. En rondom hierdie tabernakel of heiligdom het die stamme van Israel dan hulle tente opgeslaan. Die verskillende stamme. So hierdie tent van samekoms was in die middel van die kamp. Dit was die sentrale punt van die kamp in daardie tyd. En dan het die heiligdom self het uit drie dele bestaan. 'N binnenhof, 'n heilige gedeelte, en dan die allerheiligste. Die allerheiligste. Nou, hy het ook 'n oostelike deel gehad, soos jy kan sien, 'n oostelike deel, 'n suidelike deel, 'n noordelike deel en 'n westelike deel. Hier aan die ooste kant was die hek, en aan die weste kant was die allerheiligste gedeelte daarvan. Daar was ook 'n wat mense amper 'n buitehof sou kon genoem, daar buitekant die mure, kan jy amper sê, van die heiligdom, waar die tente van die Israeliete gestaan het. En as jy nou ingekom het by die hek, is die eerste ding wat jou oog sou gevang het hierdie brandofferaltaar. Die heel eerste ding wat jy sou gesien het, as jy ingekom het, sou jy gesien het, hier is 'n offer aan die gang, hier is bloed, jy sal dit sien. Want die offer is gedoen, en die vel en die binnengoed, en die vet is op daardie brandoffer geoffer, die vel en die binnengoed is buitekant die laar gaan verbrand, en hier kan jy sien is 'n bakkie waarin daar ook van die bloed gegooi is, en hier is die offer. Met ander woorde, is die eerste, as jy instap, is dit die eerste ding wat jy sou sien. En dan tussen die brandofferaltaar en die heilige staan dan nou die waskom. Die waskom. Tussen die altaar en die ingang tot die heiligdom was die waskom van geel koper gewees. Daar is verskillende afbeeldings van dit. Nou, daar was net een manier om in te kom, soos ek sê, en dis hier aan die ooste kant. Maar as jy nou so instap in die heilige, sou jy daar binnenkom en daar is 'n paar artikels. Die eerste is die toonbrode. Die tafel met die 12 toonbrode. En hierdie toonbrode verteenwoordig die stamme van Israel. Daar was ook 2 bekertjies met suiwer druiwesap daarby. Nou, u kan dink wat dit uiteindelik beteken het. En dan is daar die kandelaar. 12 toonbrode en dan die kandelaar. Die kandelaar, as jy vandag aan Israel kom en in Jerusalem kom, dan sal jy sien dat
diegene wat dink dat die tempel weer herbou gaan word en dat die tempel weer herbou moet word, dat hulle alreeds die meubelment vir daardie tempel gaan maak het. So, hulle, en daar staan, as jy in Israel kom, daar staan die kandelaar, lewensgroot, wat in hierdie nuwe tempel gaan dien. Hulle wag net dat die tempel herbou moet word, dan gaan daai kandelaar terug na die tempel toe en Christus gaan terugkom na die sogenaamde wegraping en daarna gaan hy terug na die tempel toe en hy gaan dan in die tempel in, hy gaan weer die hoëpriester word en dit is die meubelment wat daarvoor gebruik gaan word. Dan was daar natuurlik ook die reukofferaltaar waar daar speserye op gebrand is elke dag en daar die heerlike reuk het bokant daar die gordyn het dit deurgegaan selfs tot in die kamp. En dan natuurlik agter die allerheiligste, agter die gordyn, was dit die allerheiligste gedeelte. Nou wat was daar in die allerheiligste gedeelte? Daar het die ark gestaan. En dit was die plek waar God gewoon het. Dit was sy woonplek in Israel. Daai ark met 'n versoendeksel van suiwer goud. Die twee gerubs wat die ark bedek het. En binne in die verbondsark die 10 gebooie wat God met sy vinger op klip uitgeskrywe het. Die 10 gebooie, 'n klein potjie manna om Israel te herinner aan die feit dat hy vir hulle gesorg het in die woestyn, dat hy vir hulle kos gegee het en dan aan Aaron se staf wat gebloei het om vir hulle net te herinner daaraan dat God 'n God van wonderwerke is, dat hy met hulle sal wees. Daar was die woonplek van God in Israel. Eintlik het dit wolk daar die hele gedeelte daar bedek. Nou, daar was net een manier om in te kom en dit was hier aan die ooste kant. Jy moes daar by Aaron en Moses se tente moes jy verby beweeg met jou lammetjie en dan moes jy daar by die oostelike hek moes jy dan nou ingaan. Want daardie afskorting rondom die tabernakel was 7,5 voet hoog. Nou hoekom was hy 7,5 voet hoog? Wel, hy was 7,5 voet hoog sodat geen normale man maar net eenvoudig kan staan en bo oor kyk wat daar aangaan. Daar was net een manier waarop jy kon inkom in hierdie heiligdom en dit was in en deur daardie oostelike hek. En soos wat ons verder studeer, sal jy agterkom dat daai ingang, daai deur was en is niemand en niks anders nie as Jesus Christus. Hy is die enigste deur waardeur ons kan ingaan. Deur daardie deur moet jy inkom, hier aan die ooste kant. Aan die ooste kant. Nou hoekom aan die ooste kant? Want ek wil nou vandag nou net 'n oomblikie stil staan hier in die binnenhof. Waarom aan die ooste kant? Daar's 'n bepaalde rede voor. Met jou rug na die ooste toe. Met jou rug na daardie deel waar die son opkom. Met jou rug na hulle wat die songod aanbid. Daarom kom jy met jou rug na die ooste. Kom jy in. Ek weet nie of jy dit al ooit raak gelees het in die woord van die Here nie. Kom ons lees net hierdie interessante stukkie in Jesegiel 8 vers 15. En hy het vir my gesê, het jy dit gesien, mensekind? Jy sal nog ander gruwels groter as hierdie sien. Hy sê, en hy bring my toe in die binneste voorhof van die huis van die Here. En kyk by die ingang van die tempel van die Here, tussen die voorportaal en die altaar, was omtrent 25 man met hulle rug na die tempel van die Here en hulle gesig na die ooste toe.
En hulle was besig om hulle self neer te buig voor die son na die ooste toe. Met hulle rug na die tempel toe. Hy sê vir die Esegiël gaan kyk daar. In hoofstuk 9 vers 4 sê hy sê voordat jy iets doen, doen jy eers iets anders. En dit is belangrik, want ons gaan aan die einde gaan jy sien dat hierdie kom weer terug. Hierdie kom weer terug in ons reeks. En die Here sê vir hom trek dwars deur die stad, dwars deur Jerusalem. Maak 'n teken op die voorhoofde van die manne wat sug en steen oor die gruwels wat daarin gedoen word. So gaan merk daardie mense wat ontevrede is met hierdie 25 manne wat daar besig is om te kniel na die ooste toe. Gaan merk daai kinders van my wat gehoorsaam wil wees aan my. Gaan merk hulle. Maar aan die ander sê hy voor my oor. Trek agter hom aan deur die stad en slaan. Laat hulle oog nie verskoon nie. En moenie spaar nie. Slaan dood grysaards, jong manne, jonge dogters, kinders, vroue tot vernietiging toe. Maar raak aan niemand op wie die teken is nie. Raak aan niemand wat op wie die teken is nie. En begin by my heiligdom, gaan daar na die heiligdom toe. En begin by die manne, begin by die oudstes. Wat voor die huis is. Klink dit vir jou asof God ernstig is? Met betrekking tot die heiligdom en wat daar plaasvind, met betrekking tot ons geloof, want dis wat hier verwoord word, dis eintlik waaroor dit hier gaan, dat God ernstig is met betrekking tot ons verlossing en ons verlossingsplan en die wyse waarop ons hom aanbid, met ons rug na die ooste toe, of nie? Hier in die binnenhof staan die brandofferaltaar. Nou van die brandofferaltaar word gesê het ook die brandofferaltaar van akasia hout gemaak. 5 L was sy lengte en 5 L sy breedte, vierkantig en 3 L sy hoogte. Met ander woorde, God kies 'n offerstelsel waaraan die mens moet voldoen ten einde vergifnis te bewerkstellig. En hierdie offer wat hy kies is 'n bloedoffer. Hy vra met ander woorde 'n bloedoffer. Hy vergewe nooit sommer maar net nie. Want dit sal sy heiligheid aantas. My broer en suster, genade kan nooit goedkoop wees nie. Genade het 'n prys. En hier binne in die binnenhof staan 'n brandofferaltaar wat vir jou en vir my sê, daar is genade. Daar is vergifnis. Maar, dis nie goedkoop nie. Die loon van die sonde is die dood en ek het nodig om 'n onskuldige lam self om die lewe te bring en sy bloed te laat vloei. Die lam moet in my plek sterwe. Daar is vergifnis. Maar net deur die bloed van die lam. En wat ek nodig het is om my sondes te bely, berou daaroor te hê en simbolies my sonde oor te dra na daardie lam deur my hand op sy kop te plaas voordat hy geslag word. En as ek bereid is om dit te doen, dan aanvaar God die bloedoffer van die lam. Dan word ek vergewe van alle ongeregtigheid. Ek word vergewe van alle sonde. En deur my geloof in hierdie plaasvervanging van die lam, word ek nou regverdig verklaar. Ek kan omdraai en ek kan huis toe gaan. Ek kan huis toe gaan. Ek is vergewe, volkome vergewe. Maak nie saak watter sonde ek gepleeg het nie. Waar staan dit? Nadat ek ingekom het, vat ek simbolies my sonde, ek het berou oor hierdie sonde,
Ek wil dit kom aflaai. En wat doen ek? Ek kom en ek plaas my hande op daardie onskuldige lam. Die priester staan daar en eintlik stel hy nie veel in my belang nie. Hy stel eintlik meer belang in die lam. Is hierdie lam skoon? Is hy rein? Is hy vlekkeloos? En dan plaas ek al my sonde op daardie lam. En plaas vervangend word daai lam in my plek doodgemaak. Want die loon van die sonde is die dood. Maar hier is die plaas vervanging. Wat hulle sonde ook al mag wees. Wat hulle sonde ook al mag wees, sê Levitikus 16 vers 16. So my liewe broer en suster, terwyl jy nou hierna kyk of hier sit, voel jy op hierdie oomblik miskien dat jou sondes te groot is, te veel is, te ernstig is vir die Here om te vergewe? My vriend, my vriendin, my broer, my suster. Geen sonde is te groot vir God om te vergewe. Daar is net een sonde wat hy nie kan vergewe. En dit word genoem die sonde teen die Heilige Gees, wat dikwels misverstaan word. Want dis nie 'n bepaalde spesifieke sonde nie. Dis daar die stem van die Heilige Gees wat elke dag na jou toe kom, elke maand, elke jaar en vir jare met jou praat en elke keer sê jy nee, ek stel nie belang nie. Nee, ek stel nie belang nie. Daar die Heilige Gees wat met jou praat, daar die deur waar hy staan en klop aan jou hart en jy bly nee sê tot op 'n punt waar jy nie meer die stem van die Heilige Gees hoor. Hy roep nog steeds na jou, maar jy hoor hom nie meer nie. Jy het uit sy dampkring uitgestap, want jy stel nie belang nie. Daarom, daar is nie 'n sonde, 'n spesifieke sonde, wat God nie kan vergewe. Daarvoor was hierdie prys te groot, my broer en suster. Daarom, kom in by hierdie hek in die ooste. Draai jou rug op hulle wat die songod aanbid. En kom in met die vrag van jou sonde en kom plaas dit hier op die kop van die lam. Hy staan gereed. Hy wag vir jou. En as jy dit in die geloof doen, dan kan jy omdraai. En jy kan terug aan huis toe, bevry, vergewe. Wat hulle sondes ook al mag wees. Het jy reeds daaroor vergifnis ontvang, my broer, my suster? Is jou sonde vergewe? Jesaja roep uit, want u het al my sondes agter u rug gewerp. Jeremia 31, want hulle, ek sal hulle ongeregtigheid vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. Nou as die Here sê dat hy nie meer aan jou sonde dink nie, dis wat hy sê. Hoekom dink jy nog daaroor? Hoekom dink jy nog aan jou sondes? As hy nie meer daaraan dink nie. As hy dit agter sy rug gewerp het. En dis waarom hy sê, kom laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sondes soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu, al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Micha 7:19, hy sal hom weer oor ons ontferm, ons ongeregtighede vertree. Ja, u sal al hulle sondes in die dieptes van die see werp. Dis wat die Here wil doen, hy wil jou sondes in die dieptes van die see gaan werp. En nooit meer daaraan dink nie. Nou, hoekom is dit so dat ek en jy dit weer daar wil gaan uithaal? Nou moet nou nie vir my sê dat ons dit nie doen nie, want ons doen dit. Ons doen dit in ons verhoudinge, ons doen dit in ons huwelike, ons doen dit teenoor ons kinders en ons geliefdes. Ons gaan
En ons gaan haal 'n sonde wat die Here 15 jaar terug al vergewe het vir daai persoon en in die dieptes van die see gegooi het, gaan ek en ek gaan haal dit daar uit die dieptes van die see uit en ek bring dit en ek kom sit dit hier op die tafel neer en ek sê, vandag wil ek weer hieroor praat. My broer, my suster, jy is met 'n baie gevaarlike speletjie besig. Want nou is dit joune. Jy het verkies om dit daar uit die dieptes van die see uit te gaan haal. Dis nie meer daai persoon se nie, want God het dit 15 jaar terug al in die dieptes van die see vir daai persoon gegooi. Maar jy het verkies om dit daar te gaan uithaal, so nou is dit joune. Nou sal jy vergifnis moet vra. So ek vra weer, het jy al vergifnis ontvang? Soms verstaan ons dit nie heeltemal reg. Maklike vraag? Ja, maklike vraag, maar met 'n voorwaarde. Kom ons lees. Wat wil ons lees? Die gebed wat Jesus vir ons geleer het. Vergeef ons ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Dis hoe die modelgebed afsluit. Vergeef ons ons skulde soos ons ons skuldenaars vergewe. Nou gewoonlik stop ons hier, want ons, daar staan ons nou amen. Ons lees nie verder nie. Maar hier is net die begin. Misschien moet ons 'n bietjie verder lees. Want jy sien, die disciples het ook gedink het stop hier. Maar Jesus het achtergekom dat hulle verstaan nie mooi wat hy vir hulle sê nie. Ek kan eintlik in my geestes ook sien hoe dat Jesus die disciples bring en vir hulle sê, kom staan hier, ek het nou net vir julle die modelgebed gegee en geleer, maar julle verstaan nie mooi wat ek vir julle gesê het nie. Kom luister wat ek bedoel. Dis vers 13. Wat sê in vers 14? Net die volgende vers. Luister mooi. Want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle hemelse Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Ek vra weer, is jy vergewe? Is jy dit? Het jy al jou naaste vergewe? Maar dis nie al nie, hoe het jy hom vergewe? Want jy word nie vergewe omdat jy vergewe nie, jy word vergewe soos wat jy vergewe. Want as jy jou naaste net halfpad vergewe, dan vra jy eintlik van God dat hy jou ook net halfpad moet vergewe. As jy jou naaste glad nie vergewe het nie, vra jy eintlik vir God om jou glad nie te vergewe. Het jy jou naaste se sonde ook in die dieptes van die see gewerp? Of gaan ek elke nou en dan en ek gaan haal dit daar uit en ek sê nee, nou wil ek weer daaroor praat. Is jou sonde vergewe? Die brandofferaltaar. Hier is vergifnis, maar het kos iets. Het is nie goedkoop nie. Genade was nog nooit goedkoop nie. Sonde bring die dood. Sonde vra bloed. Maar God stel self die substituut tot ons beskikking. En vir Israel was dit 'n lammetjie wat hy moes bring. Die priester het die lammetjie ondersoek. Sonder gebrek. En dan aan die eienaar sy hande op daai lam gelê, sy sonde oorgedra op daai lam. En nou het hy dit afgelaai. Hy het afgelaai. Met die wete dat sy sonde vergewe is. Die onskuldige, vlekkelose lam het in sy plek gesterwe. Wat is die teologiese woord daarvoor? Regverdigmaking deur die geloof. Toebedeelde geregtigheid. En dis wat daar plaasvind daar buite by die brandofferaltaar. Regverdigmaking deur die geloof. Die sondaar word regverdig verklaar op grond van sy geloof dat sy sonde nou deur die lam gedra word op grond van 'n ander wat in sy plek sterwe. En hierdie lammetjie en hierdie brandofferaltaar was dus niks anders nie as 'n vooruitskouing. Na wat? 'N vooruitskouing na die kruis van Golgotha. Dit was die kruis vir Israel.
Dit het vooruitgewys na die werklike lam van God wat sou kom, Jesus Christus, wat eendag die sonde van die wêreld sou kom dra. En hierdie, my broer en suster, is 'n baie belangrike waarheid ten einde die heiligdom te kan verstaan. In en deur die heiligdom in ou Israel openbaar God sy meesterplan. Amper soos 'n argitek, soos 'n ingenieur. Sy verlossingsplan. Beginnende hier by die brandofferaltaar. In die binnenhof. Hier by die tabernakel. Maar dis nie waar die verlossingsplan eindig nie. En dis wat ek nog altyd gedink het. Ek het gedink dit eindig hier by die kruis. Daar's niks meer nodig nie. Jesus het vir my aan die kruis gesterwe, vir my sonde, ek is verlos, ek is gered. Ek kan voortgaan met my lewe. Ek het die lewe, ek is op pad hemel toe. En dis hier waar my kennis en my begrip en my geloof, selfs in my prediking van die verlossingsboodskap, baie jare geëindig het. By die kruis, by die sterwe van Jesus Christus, by die offer van die lam. Dis waar dit eindig. Dis al wat jy hoef te weet. Dis al wat jy hoef te glo, ten einde gered te word. Ek het nooit besef dat dit is nie waar die verlossingsplan eindig nie. Inteendeel, dit is waar die verlossingsplan begin. Dis waar hy begin. Die kruis, ja, plaasbekleding, die dood van die lam, ja. Maar dis nie al wat ek nodig het ten einde gered te word nie. En ongelukkig, my broer en suster, preek byna die hele Christendom vandag die verlossingsplan net tot hier by die brandofferaltaar. As jy in Jesus glo, en jy glo dat hy vir jou gesterf het, sal jy gered word. En daarom is daar bitter min Christene wat glo dat hulle verlore gaan. Die heiligdom. God se uiteensetting van die verlossingsplan eindig nie by die brandofferaltaar, by die kruis nie. Dis waar hy begin. Dis waar hy begin. Bly by ons, my broer en suster, 'n opwindende ontdekkingstog lê vir ons voor. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie inligting uit u woord, waar u op so eenvoudige wyse vir ons wil sê, ek het jou lief. Ek het jou so lief, dat ek bereid was om myself in my seun, in die Messias, vir jou te gee. In jou plek. Sodat die Seun van God mens geword het en in my plek die lam geword het wat geslag is. Beweeg nou met ons voort, Here, deur hierdie studie, sodat die volle lig van die verlossingsplan wat hier by die kruis eintlik maar begin het, in ons lewens sal inskyn. Vra dit in Jesus se naam. Amen.